Verder soos wat jy kan sien, sien jy môre aankom. Dis nou die pad hier tussen Britstown en Prieska. Reguit stuk pad. Kan jy maar jou oë so 'n bietjie toemaak en 'n bietjie rus. En net kan jy weer verder ry. Of bestuur liewer. En daar kan ek al sien hoe gaan dit môre gaan daarso. Lyk my dit gaan lekker weer wees môre ook. Ons Noord-Kaap en Weskus toer gaan voort. Ons is op pad na Nieuw-Grabies toe. Maar vanaand slaap ons eers op Prieska. 'n Tweespoorpad wat gaan tot aan die ander kant. Daar was 'n spore lê. Dis asof my hart dit vir my sê. Dis nou hier langs op pad hier van Prieska af. Dis ongelooflik. Hulle nie 'n koffieshop nie. Weet nie. Ja, dis fantasties om so iets te sien hoor. Nuushorde, elke derde, vierde paal is vol neste. Lief vir julle, bye. Jy het nou al gepraat. Ja, ek het gou vir hulle gesê. Ja, nee hoor, ek kyk daai spesiaal hoor. Nee. Ek weet nie watter bloody muggies kom maak my lens so vuil nie. En dan kom ons by Prieska aan. Ons slaap vanaand by die Gariep Country Lodge. In 300 meters, turn right onto Voortrekker Street. Hoërskool Prieska. Ek is daar in Prieska Christen het Turn right onto Voortrekker Street. Jelly koffiewinkel, turn right. Turn left. In 300 meters, turn left onto Main Street. Sien daar's Gariep Country Lodge hier as ja. Dis Prieska se rolbal. Nou, so kan hulle nie rolbal speel op 'n Saterdag nie. Nee, dis mooi veld. Rolbalbaan is mooi hoor. Okay, ek ken nou nie die pad wat jy die ding ons nou vat nie. Ek het hom daar deur die dorp gery. Hier lyk my ry ons nou maar agterom. Take the next left onto Main Street. Ja, bo staan die fort. Ja, ek sien. Ek was hy. Die fort is gebou met klip wat bekend staan as die Tiger's Eye. Dis 'n asbes tipe klip wat deur die jare verhard is onder grond. So far from my heart, I'm longing to see her again. She lived on a farm on the Mooi River's bank, for I left on this campaign. Oh, bring me back to the old Transvaal, that's where I long to be. Way yonder amongst the mealie by the green thorny tree, Sorry is waiting for me. I wonder if I'll ever see that green thorny tree where Where Sarie Marais waits for me. I fear that the Brits would get hold of. Ja. Continue on Main Street for 800 meters. My. Lyk ons kan hierdie water ook kry. Hier is nou maar eers moet deurloop om te kyk of ons nou kyk die 4x4 ouens moet nou eers Ja. as jy by die water kom moet jy mos nou eers deurstap en voel of jy kan deurgaan. Ek spot nou ek lag. Ek lag. Is soos 'n gat waarvan ons nie weet nie, maar in elk geval, die gat ons deur. Betaal u water en ligte, dis u maandelikse plig. Ja, kyk aan Mashane, Masayane. Masakane. Masakani. Betaal jou water en ligte, dis jou plig. Five Star Medical Service Emergencies. Ek neem maar aan hier is nie 'n stopstraat nie. Ja, ek sien hy het ons nou heeltemal agterom gevat. Maar dis heel gaaf. Kan 'n mens die agterkant van Prieska ook bietjie sien. Kyk net hierdie mooi kerk wat hulle hier so het. Die huidige NG Kerkgebou is 'n pragtige gebou. Dis amptelik in gebruik geneem 21 Augustus 1921. God's love is like Sien ek dink is hier so wat ek dit ingekoop ek weet van inkom. Riverview Lodge. Soft serve, takeaway. En dan sit iemand vir ons 'n bakkie. Nou kyk as ons sommer deur die hek. Dis 'n goeie idee. Hoofstraat bed en ontbyt gastehuis. In 200 meters, your destination will be on the right. Riverview Lodge. Dis nou waar ons was. Ek gaan kyk of ons ietsie kan eet. Seker daar so. Of ons die river gaan kan sien van hier af. Nee, van hierdie slim van hier. Moet ons sien hoe laat is dit nou? Hier so is dit. Your destination is on the right. Hoe laat is dit nou? Moet ons iets gaan eet nie en ry ons sommer maar gaan. Dis 2 uur. Ek sien hier is ons plekkie. Ja. En ek verstaan nou nie lekker nie, want daar is veronderstel 'n kampplek te wees, maar is net voertuie. Dis duidelik dat hulle baie besig is, want daar's 'n reunie van die 1975 matrieks van Prieska. Maar ons het 'n kampplekkie gekry en wonderlike skoon ablusieblok. Hierdie plek word hoogs aanbeveel. Die aand gaan eet ons by die Riverview Lodge met sy pragtige uitsig oor die Oranje rivier. Dis beslis iets wat 'n mens moet doen as jy in Prieska oornag. Ja, verskriklik. Maar voor ons vertrek die volgende dag, moes ek daarom eers gaan kuier het by die 1975 Matriekklas se reunie van Prieska Hoërskool. Julle nou vinnig moet opsom, hoe was julle 1975? Waar is die man wat kan praat? Hy is die hoofseun gewees. Nee. Hoorie nou maar, kom ons begin gou heel voor. Wie was die stoutste in die klas van julle klomp wat hier staan? Hy sê hier nie, hy is geskort. Hoe sê jy? Hy sê hier nie, ons het hy is al geskort vir matriek. Nee, ons was soet kindertjies. Ons was baie soet. Tussen julle 1 2 3 4 5 wat hier staan. Ja, hy was glad nie. Hy was hy. Oor moet ek jou uitsluit? Hy sluit Maar hy het jy nou my was. Hy het ook op al die meisies in ons klas gehad. Pragtig. Ja nee, maar dan was jy mos 'n regte Karoo bil geweest. Ja. Ja. Nee, ek was gelukkig hier. Was jy nie gelukkig hier nie? Okay, maar julle wat nou hier wat nou na skool gegaan het in 75 jaar. Wat sal julle sê? Wat sal julle altyd onthou van julle klas? Samehorigheid. Ja. Is dit? Julle het nie katte kwaad op aangevang nie. Ja. My sis was in die koshuis net soet katte kwaad. Die seuns aan die seunskant het stout katte kwaad gedoen, maar ons meisies het nie daarvan geweet nie. O, het julle nie daarvan geweet. So julle was glad nie deel daarvan nie. Nee. Hoorie nou, het julle basies almal maar nie. Nee, dis Sondag, jy moet nie so doen. Toby kry hom. Hy onthou Kry vir alles. Toby. Waar is Toby? Hy is nie Ek gaan hom roep. geskiedkundige een onder ons. Ja. Is dit? Nou waar kom julle nou almal vandaan? Landvolk. Brandfort. Landvolk. Waar? O, Landfort. Landvolk. Of Hier van die Kaap af. O, op die oomblik. Ja. Ja. Ons is van die Boesmanland. Boesmanland. Maar nou sê hy vir jou. Samehorigheid. En hier is dan van 'n klas van 60 is net hierdie paar hier. Nee, maar die Ja, ander. maar die ander is al dood. Is die ander al dood hier? Daar is hulle hele span. Nee, maar daar is 'n tromp wat net nie wil gesien wees by hulle nie. Nee, ag, is Toby, hy wil weet. Yes. Goeiemôre, ek's Karel. Ek maak 'n videoetjie, gaan dit op YouTube sit as dit goed is met julle. Ek kamp aan die hoek, ek is op pad tografies toe. Nou hoor ek maar gister so julle is die mense van 1975 se matriekklas. Nou vertel gou vir my so 'n bietjie van die skool. Hoeveel was julle in 'n klas daai tyd? 'n Baie groot. Die hele klas was 34 geweest. 34. Ja, ons was op die foto Ja, 34. was om die 40. Maar dit was nou nie matrieks, dit was nou nie die hele matriekklassie nê. Is dit? Ons was een van die grootste klasse. Ons is lang op die 40. Ons is in die flatlands, hier is 'n groot klas. nie. Wow. Dis nou nie die Greys en die wat noem hulle hierdie onder in die Ja, daai groot skole. Boys High. Boys High en Paul Roos. Okay, maar hoorie, sê gou vir my net tussen hierdie klomp as jy nou moet 'n besluit neem. Daar jy moet nou 'n besluit neem. Wie sal jy sê was die stoutste? Jy kyk vir nie dan. Ek weet nie, ons het nie vir Hy ons kyk stout toe vir my, ek was hier. Ja. Maar ek self was ook stout, maar hulle het net nie geweet van alles nie. Nou vertel gou vir ons 'n staaltjie wat het jy gemaak wat stout was. Hulle het almal skelm begin rook. Ja. Almal, maar dis mos maar 'n ou storie. Is dit op skoolterrein of is dit in die koshuis? Seker maar die kos. Ja, kom ons het een op die skool, hulle daar onder in die skool tussen die olyfbome gerook. As die onderwysers so kom aanstap, ons sien hulle al van ver af, daar kom hy broekspype aangestap. As hy hier omkom, gee pad hulle daai kant toe. Ja, hoorie nee, 'n veilige reis vir julle. So julle gaan almal ook nou terug, nê? Nee? Ja. Vandag. Party van hulle gaan hier nog 'n toertjie Ons gaan vat. nog hier ronddraai nog rondom Prieska, Merida en so om. Is dit? Coretta, hulle gaan nog tot in Addo. Ons gaan nou na Adrian hulle toe, Douglas en sy suster. Ek was saam in die klas, so ons gaan nou na Douglas toe en dan daar toe dan terug Loeries. En die volgende reunie, wanneer is dit nou? Oor 5 jaar. Oor 5 jaar. Ja, want ons raak te oud. Ja. Okay, kan julle nog 'n skool het onthou? Ooh, as die musiek daar Ja, is. ons kan nie eers nou ons glo ons kan. Okay, gooi gou iets op net. Hoef Nee, jy ek weet nie. Nee. Hoef jy te sing, ek sê nie die woorde. Ek het op Beaufort groot geraak op die walle van die Gamka rivier staan die skool wat bou ons toekoms. Verder kan ek nie Ja, ek onthou. weet nie, ek ken nie Ja, dis ek bietjie kan kyk nie- onthou nie. Ek kan Hy begin van ons glo ons kan. Ons weet. Ja, dis Ons weet. Wat nee, ek weet nie. O, jy weet nie. Ja, hoorie baie dankie julle hoor en alles wat mooi is vir julle. Veilig terugreis. En ek hoop ek sien julle weer oor 5 jaar dalk hier, né? Maar julle gaan julle sal natuurlik seker weer hier nou toe kom. Wat is jou naam? Karel Botes. Karel Botes. Ja, kyk dit op Karel Botes spore. Dan sal julle die video ook sien, ja, spore. Ja. Ja, ek weet van spore. Ja, maar nee, voetspore. Jy dink nou Johan Barnard, maar ek is net spore. Ja, kyk jy so, jy weet ietsie geëet het nie. Weet jy, iemand het vir my gesê, weet jy of hy nou hier staan? Nee. Hy sê, hoor jy, ek sê vir hom, Jessie, maar julle het lekker geëet. Hy kom met net so bak slaai, lekker so aardappelslaai eet. Ja. Hy sê, gaan in, en maak nie net baie honger as ek gaan nie, ons vir jou kos. Nee. Beskuit. En daar is hoor jy, wie wat? Nee, ek gaan nou voorbarig wees. Daai goed kan ek nie weerstaan nie. Daai ek noem hierdie bolletjies. Ja. Kan ek tweeetjies van daai kry? Ja. Dis nou ongeskik. Daar so, wat is daai? Hier is gesnyde. Wie se is daai? Want daai persoon gaan nou kwaad wees vir my. Nee. Is jou video al af? Nee, is aan. O, nee, oké, nee. Van daar droog. Moet ek afsit, wil jy? Nee, ek wou iets gesê, maar weet jy, het ons geen kwaad. Jy sien hoor. Daaraan. En dan groet ons, want ons is op pad na die Ograbies toe. Prieska is in the Upper Karoo, 243 kilometers southeast of Upington. The town of Prieska lies right on the Orange River in the midst of dry country, in the sense that it seldom rains and summer days soar upwards on the region of 40 degrees Celsius. The unusual name means place of the lost she-goat, about which people speculate, although nobody knows quite which goat or when. The area between Prieska and the Namibian border on the other side of the Augrabies Falls National Park is unofficially known as the Rock Garden Route, in reference to the range of rare succulents that grow in the part of the country. These include the Guyver tree and half mens or half human in English. Prieska is set at the foot of the Doringberg, its street littered with older historic homes with wooden floors and tin roofs, some of which are now zoned for businesses. Because of where it lies, it often served as a halfway house for those en route to Namibia. The river edge is lined with farms that grow crops dependent on water. A little further on, and farms mainly raise sheep, cattle and game. Interesting sites in Prieska is the Prieska Museum, the Bos Nature Reserve, in Wonderdraai or Wonder Corner is an unusual occurrence where the Orange River forms U around an island in the shape of a horseshoe that creates the illusion of the river flowing upstream. Continue on Arbeck Street for 3 kilometers. Dr. F.K. Mupuya. Delikaat bed en koffie. Ag, dis 'n mooi plek. Delikaat bed en koffie. Stupid so corona aardjes, né? Met ryk toegemaak. Is dit? Ja, dis spesiaal. Jy het ingesit vir Augrabies. Die plek waar ons gaan bly. Okay, dan moet ons net die grondpad vat, die ons wat gou agterkom. Nee. In die volgende episode ry ons deur 'n paar dorpe. Ons gaan stop by Keimoes. Ons gaan besoek die Augrabiese watervalle. Ons gaan slaap by die Augrabiese Lodge. En dan word ons verras. Daar's baie meer by Augrabiese watervalle as wat jy dink. Daar's kameelperde wat vir jou groet en natuurlik is daar die Moon Rock. Die eerste maanmannetjie. Baie dankie dat u saam met ons hierdie episode gekyk het. As u nog nie gesubscribe het nie, sal dit waardeer word as jy subscribe. Dit sal hierdie kanaal help om te groei. En dit is gratis. Tot volgende keer dan. Spore groete.